Goeiemôre en baie welkom by ons online boodskap vanoggend hier van die Suid-Afrikaanse gemeente. Dit is 'n voorreg om vanoggend weer saam met jou en jou gesin en die mense waarvoor jy omgee op hierdie manier rondom God se woord bymekaar te kan kom. Ek wil jou aanmoedig, as jy weet van iemand wat by hierdie boodskap sou baat vind, stuur dit gerus aan en kom ons deel die goeie nuus, die evangelie, waar ons luister en hoor wat God vir ons sê. En kom ons deel dit dan ook met ander rondom ons. Voor ons gaan begin vanoggend wil ek julle net herinner, kyk na jou wijk en jou gemeente se korrespondensie en maak seker jy is op hoogte van alles wat gebeur in die in die gemeente en gaan kyk veral na ons gebedslys. Kom ons bid vir mekaar en ons dra mekaar in gebed op. En dan wil ek ook dankie sê vir elkeen wat hierdie uitdagende klompie maande mekaar steeds bystaan en ondersteun opdraand gebed en dan ook ons gemeente ondersteun finansiëel sodat ons die werk van die Here kan voortsit waar ons ook al dan is veral hier in Engeland. Maar voor ons begin vandag, kom ons sluit die oë en kom ons begin met gebed. Here ons almagtige God en Vader, ons wil U loof en prys in hierdie oggenduur dat ons in U naam kan vergader. Dat ons U woord kan hoor Op hierdie besondere manier waar ons aanlyn u woorde kan hoor, help ons Here om te luister. O Heilige Gees, help ons om te verstaan om dit deel van ons lewens te maak. Dat ons soos Christus ons beveel, sal luister en u woorde sal aanneem om ons lewens te voed, te versterk en te rig. Here, U ken elkeen van ons se persoonlike situasies, die uitdagings op ons pad Die vreugdes wat ons oorweldig. Help ons om altyd ons oë gerigte hou op U. Ons ore oop te hou vir U woorde en bemoediging en versterking en vertroosting, Here. Dat ons U stem sal hoor rondom ons waar ons ook al gaan. Spreek dan nou, Here, want U diensknegte en U diensmaagte, jonk en oud, luister. Amen. Gemeente, ek groet julle in die naam van God die Vader, van Jesus Christus die Seun en die Heilige Gees. Amen. Ek dank tannie en kinders is bevoordeeld om vandag hier in die Bosveld te kan wees. En baie mense vras ons hoekom die Bosveld, hoekom Afrika? Ek is seker ons elkeen het al daardie vraag gehoor. En hulle vra dan is dit nie baie afgesonder van alles wat ons lewensvul nie, wat ons ons lewens meer leef nie? Maar die antwoord wat ek kan gee is dit is besonder. En sterre om dit te beskryf van afgesonder sal ek eerder sê dit is sonder geraas. Een van die dinge wat die wonderlikste seker is, is om die kabbelende stroom oor die klippe te hoor druis. Die wind te hoor sies deur die bome wat in die aande dan ook die wind waai. Om die Piet by vrou te hoor roep of die Bobbejaanie te hoor bog om daar in die berge of selfs natuurlik net die diere en in die natuur se klanke te hoor in die skemerond. Ek hou daarvan om God se stem dan ook hier te hoor. En ek vra dat die Here dit ook so sal laat gebeur. God praat met ons op verskillende maniere waar ons ook al is, maar daar is iets kosbaars en iets spesonders om die geraas in ons lewe te verwyder en dan God se stem te hoor, soos wat mense hier in die bosveld dan ook kan doen. Want mens moet mos eers kan hoor voordat mens kan luister. 'n Wetenskaplike het 'n steekproef gedoen en klank op 'n spesifieke plek opgeneem en 30 jaar later weer die klanke gaan opneem op daardie plek. En sy gevolgtrekking was eenvoudig dat eerstens het die klanke nie net minder geword nie vanwees spesies wat uitgesterf het of gemigreer het nie, maar dat die klanke verdoof word deur die geraas van die wêreld wat daardie spasie dan ook betree het. Jy en ek het geraas in ons wêreld. En daarom wil ek jou uitnooi vanoggend om jou oë vir 'n oomblik toe te maak, te probeer om die geraas uit te stel en uit te stuur uit jou onmiddellike omgewing en gedagtes uit om werklik waar stilte kan word. So maak jou oë toe raak ontslaaf van die messe en fikes se geraas, die voetstappe, miskien die motors buite die huis en die straat. Word stil voor die Here. En ek wil vra dat jy dit nou sal doen. Dat jy hierdie geraas dan ook sal uitskakel vir hierdie tydperk wat ek en jy hier bymekaar is en sal inskakel sodat ek en jy die Here se woord kan hoor. En dalk Sy stem kan hoor wat tot ons binneste, ons diepste wese dan ook dalk kan spreek. Die woord logos wat ons in die Bybel in Grieks aantref, is met woord vertaal. In die woord was met God en die woord was self God. Maar hierdie woord logos kan ook vertaal word met stem of klank of storie of 'n kombinasie van die woorde. As jy Johannes 1 dan sou lees, dan sê dit in die begin was die stem daar en die stem was self God. Alles het deur die stem tot stand gekom. Janie enkele ding het bestaan en sonder hom, sonder die stem tot stand gekom nie. God het deur sy stem geskep. Laat daar lig wees en daar was lig. Alles wat ons Hier in die Bosveld en rondom ons sien in die natuur het God met sy stem geskep. Sy stem is nog steeds daar. Sy stem eko nog steeds deur die wêreld en die natuur rondom ons. Ja, God se stem is daar vir ons om te hoor. In 'n verskeidenheid van aksente, 'n verskeidenheid van egos, stemme. Maar ek en jy moet bereid wees om dit te hoor. Ons moet bereid wees om te hoor en te luister. Jy sien vriende, klank en veral musiek is so deel van mens wees en hoe ons geskape is dat ek en jy kan sê ons is deel daarvan. Dit speel 'n belangrike rol in ons lewens. Daarom is dit baie makliker vir ons om musiek se lirieke of se wysies te onthou en sit dit baie keer in ons kop vas. Baie jong mense Wonder en hoop baie keer dat hulle net hulle werk sou kon leer met 'n liriek of met 'n liedjie. Ons breine is gerad vir klank. Vanaf 28 weke in 'n moeder se maag kan 'n baba die klanke begin hoor en ook die vibrasies daarvan begin voel. Vind jy dit dan nie ook toevallig dat ons Here Jesus, ons opgestane Here, eerste gehoor het? Hy is gehoor en mense het hom herken. Kom ek verduidelik? In Johannes 20 lees ons dat Jesus erken was deur Maria. Maar Maria sien hom, sy gaan roep die ander disippels, sy kom terug en dis eers wanneer Jesus haar aanspreek en haar roep en sê Maria, dat sy hom herken en hom bely as haar Here op net. Wanneer Thomas vir Jesus sien Kom hy tot bekering of herken hy Jesus wanneer hy die die steke in sy sy en in sy hande sien? Nee, wanneer hy Jesus se sin hoor, dit wat hy sê en sy woorde daarin herken, bely hy my Here en my God. Moses ontmoet vir God in 'n brandende bos. Elia hoor God in 'n fluiserende windstilte. As jy goed genoeg kan hoor, Miskik jy oor 'n superkrag want dan kry jy 'n visie van die toekoms. Vra maar enige ouer, ultraklank openbaar die geheime van die toekoms. Sonogramme of soos ons dit noem sonars vorm beelde vir ons van die baba of die kind wat in ons moeder se skoot aan mekaar geweef word. Soms maak jy jou eie sonogramme met die klanke wat jy hoor. Wanneer jy 'n motor om die draai hoor kom of jy bande hoor skree, vorm jou brein 'n beeld oor wat gaan gebeur. Dink daaroor, die nasionale intelligensie kyk nie eerstens na die visuele ontleding van video's wat hulle sien nie. Hulle vertrou die ore op die grond. Dis eers wanneer dit wat hulle sien bevestig word met dit wat hulle hoor. En daarom monitor hulle die kommunikasienetwerke regoor die wêreld baie deeglik. Want hulle vertrou wat hulle hoor voordat hulle dit noodwendig sien. Begin jy hoor wat ek hoor? Die lewende stem van Jesus Christus. So dit maak dit fynbond dit stel. Hoor ons in die heilige ekho's rondom ons? Egos wat in menige forme na vore kom. Ons hoor dit by my eggenoot wat my vermaal, my vriend, my kollega wat met my praat. Ja, ek en jy hoor dit verseker in die woorde van die Bybel wat ons ver oggend uit gaan lees. En dit resoneer binne-in my, dit vibreer binne-in my en dit verander my lewe as ek die woord, die stem van God hoor en as ek luister hoor jy wat ek hoor die kristelike geloof is eerstens daarop gebaseer nie op wat ons nou bely nie maar ons moet eers hoor voordat ons kan glo voordat ons kan bely as ek en jy dink oor die Bybel dan sê dit dit vir ons op soveel plekke Jesaja 43 wat sê Ek het jou op die naam geroep, jy is myne. En Jesus sê dit self, julle moet hoor wat ek vir julle sê. As julle luister, dan sal julle lewe. Jy kan vertrou wat jy sien wanneer jy hoor. Ek en jy moet hoor wat God vir ons sê in ons lewens. Die Torah in die Joodse Bybel Sê dit in die belangrikste gebed, die Shema. Hy sê: Luister, Israel, die Here is die enigste Here. En dit moet ek en jy, ons moet ons ore kan uitleen vir die regte stem sodat ons die waarheid kan hoor en deel kan maak van jou en my lewe. Om 'n navolger van Christus te wees wat leef soos wat hy wil hê ons moet leef vra van ons om nie net 'n ooggetuie te wees nie, maar 'n hoor getuie te wees van sy evangelie, van sy goeie nuus, van dit wat hy deur sy gees in ons lewens inspreek. Ons moet hoor wat Christus vir ons sê en ons moet hoor wat die wêreld deur God vir ons sê. Daarom sê die wet vir ons, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel jou hele krag en al jou verstand en die gebod wat hiermee gelyk staan is jy moet jou naaste lief hê soos jou self. Kom ek stel dit dalk anderste. Ons moet hoor wat God vir ons sê, ons moet luister daarna en dan moet ons die nood van sy kinders hoor en luister en dan sy hande en voete wees. Soms het ek en jy 'n gehoor gebruik. Soms sit ons met vingers in die ore. Maar ek en jy hoor God se woord se stem gereeld. In die erediens waar ons kerk toe kan gaan nou weer in die online boodskappe wat ons nou besig is om na God se woord te kyk. Ons hoor dit in die natuur daar buite, in die bome en die voeltjies in die, die wêreld rondom ons. Ek hoor dit in my medemens. Die stem van God hoor ek in elke tiener en elke hartseer in elke seer en vreugde en in elke traan van iemand wat iemand aan die dood, 'n geliefde aan die dood afgestaan het. Klank kan dalk net vibrasies wees, maar moenie die krag van klank onderskat nie. Ons almal weet wat die mure van Yerigo laaumeel het, wat die Tokowau Narrowse brug in mekaar laat stort het. Ons almal weet wat gebeur het met die Millennium brug se opening. En ons almal het al gehoor van wat er invloed vibrasies of klank het op die marmer in die Dawid standbeeld. Vibrasies van klank het krag. Ons teksgedeelte vanoggend is 1 Samuel 3 vanaf vers 1 tot 10 en dit praat hier oor klank, oor 'n stem, oor hoor en oor luister. Kom ons gaan lees dan nou uit God se woord. Die seun Samuel het die Here gedien onder toesig van Eli. Die woord van die Here is in daardie tyd min gehoor. Daar was nie dikwels openbarings nie. Eli se oë het al swak begin word. Hy kon nie meer goed sien nie. Vroeg eendag môre het Eli nog op sy slaaplek gelê en die lamp van God het nog helder gebrand. Samuel het ook nog gelê in die tempel van die Here waar die ark was en toe roep die Here na Samuel. Samuel het geantwoord: "Ek kom." Hy het na Eli toe gehardloop en gesê: "Hier is ek." want u het my geroep. Maar Eli sê ek het nie geroep nie. Gaan lê maar weer. En Samuel het gaan lê. Die Here het weer na Samuel geroep en hy het opgestaan na Eli toe gegaan en gesê: Hier is ek, want u het my geroep. Toe sê Eli: My seun, ek het nie geroep nie. Gaan lê maar weer. Maar Samuel het nog nie die Here geken nie, want die woord van die Here was nog nie voorheen aan hom geopenbaar nie. Die Here het toe 'n derde keer geroep en hy het opgestaan en na Eli toe gegaan en gesê: "Hier is ek, want U het my geroep." Toe besef Eli dat die Here die seun geroep het. En Eli sê vir Samuel: "Gaan lê en as jy iemand jou hoor weer roep, sê jy: "Praat Here, U dienaar luister." Samuel het toe gegaan en op sy slaapplek gaan lê. Die Here het gekom en gaan staan en soos die vorige keer geroep Samuel Samuel en Samuel sê praat Here u dienaar luister Tot sover uit die woord van God wie ore het moet luister Wanneer ons hierdie gedeelte lees dan sien ons aan sê Samuel 3 dinge Eerstens sê hy vir julle ek kom en dan sê hy hier is ek En die derde is wanneer hy die Here antwoord en hy weet hy antwoord die Here en hy sê u dienaar luister Hier is ek, Here. Ek hoor u stem. Ek is bereid om te doen wat u vra. As ons na die res van die Bybel en teksgedeeltes en karakters van die Bybel kyk, dan sien ons 'n patroon miskien. In Genesis 22 praat die Here met Abraham en hy roep hom en hy sê, "Hier is ek." Wanneer die Here vir Moses roep in Eksodus 3, dan sê hy, "Hier is ek." Jesaja 6 vers 8 sê Jesaja Hier is ek. Om die Here te hoor is niks anders as om te sê hier is ek nie. Niks anders as om te sê Here, ek hoor u woord en u stem nie. Hier is ek. Ek luister. Ek wil doen wat u vra. Maak my u instrument in hierdie lewe en hierdie wêreld. Kan jy hulle hoor waarheen hierdie tema op pad is? Ek is seker elkeen van julle het al van die superstring physics of die superstring fisika gehoor waar hulle sê dat elke materiaal op sy eie frekwensie of toonhoogte vibreer of oscilleer. Soos alle materiale of stringe van energie of selle besig om op hulle eie manier, unieke manier te vibreer of te oscilleer. En die definisie volgens hulle dan van 'n dooie sel is iets wat nie hierdie vibrasie of osillasie dan het nie. Dis dit het 'n betekenis vir jou en my dat as lewende mense ons elkeen op hierdie oomblik waar ons nou sit besig is op om op ons eie manier te vibreer of te osilleer, ons eie musiek te maak deur die vibrasies wat ons doen. As klank dan in sy eenvoudigste vorme een vibrasie is dan is ek en jy besig om ons eie melodie te sing deur te wees wie ons is simbolies gestel is elkeen jy en ek en jy elkeen van ons besig om ons eie musiek of lied te skryf en te maak Tso of jy nou 'n noot kan hou wanneer jy luidrugtig sing of nie Jy is besig om die Here te loof en te prys deur te weet wie jy is. Deur jou vibrasie en osillasie en die klank wat jou lewe voortbring. Dalk is jy 'n harp soos Dawid of miskien is jy 'n kitaar of 'n cello of 'n klavier of die geroep van 'n Piet my vrou of 'n foeltjie daarbuitë. Jy is die klank van God. Jy is die stem van God wat jy hoor en wanneer jy sê hier is ek Here dan beteken dit jy antwoord om God se klank en stem in hierdie lewe en wêreld te wees. Wie van julle kan onthou wat 'n stemfurk is? 'n Stemfurk, 'n furk wat die musikante gewoonlik op hulle hand geslaan het en dan hier gedruk het teen lewangbeen om die klank te hoor die note hoor waar volgens hulle hulle instrumente ingestem het ons koorleier het dit gewoonlik gebruik om vir ons die note te gee voordat ons kon begin met die lied wat ons sou sing sodat ons op die regte die korrekte noot sou begin sing om die lied op die korrekte en mooiste manier moontlik oor te dra kan jy nou begin hoor wat ek hoor as die Here sistem hoor as ek en jy sy stem hoor uit sy woord uit en deel maak van ons lewe dan antwoord ons soos Abraham soos Moses soos Jesaja soos soos Samuel voorheen dan sê ons hier is ek ek luister Here stem my in ek stem in so stem my in dat ek u toonhoogte kan bereik dat ek u stem en woord in hierdie wêreld en lewe kan wees stem my in as u instrument dat ek die regte die korrekte die ware boodskap en klank kan oordra sodat elkeen wat dit hoor u kan aanneem dat ek my lewe op die regte toonhoogte op die regte frekwensie sal leef dat ek sal resoneer met alles wat in my is sodat dit invoeling in die regte ritme met u sal wees. Hoor jy wat ek hoor vanoggend? Die woorde begin al klink soos 'n refrein of 'n lied. Jy is 'n hoorgetuie. En die woordjie hoorgetuie bestaan uit twee dele: om te hoor en om te getuig, om te ego om te resoneer. Baie van ons Meeste van ons het al die lewende stem van Jesus Christus gehoor. Dit het geëgo in ons kinderbybels. Dit het gebulder deur ons ouers se stemme en in ons ouer huis waar ons huisgodsdiens gedoen het, aan tafel gesit en gebid het, self Bybelstudie gedoen het en aangemoedig is om die Here te dien en te ken. Dit het weer klink in skole se gange en sale. Dit is gefluister 'n kerke waar ek en jy betekker, baie keer baie moeg gesit het op 'n sonoggend en dit het vibreer in die natuur en dit vibreer steeds vir elkeen van ons. Die groot vraag is wat antwoord jy? Antwoord jy hier is ek Here. Ek kom. Ek luister. Ek is u die dienaar. Ek is u hoorgetuie. Antwoord jy Deur die feit dat jy by die kerk is in lofprysing wat jy die Here sing en getuig deur te hoor en te sing deur te vibreer met jou hele lewe antwoord jy in gebed antwoord jy met jou lewe deur dit wat jy doen dit wat jy sê en dit wat jy help en uitreik na jou naaste omdat jy God se liefde en se stem hoor en leef Baie van ons resoneer. Baie van ons resoneer met die klang en die liefde van Christus, die boodskap wat van Christus wat lewend binne in ons leef, sy stem wat ons hoor. Jy het gehoor en jy antwoord. En jy begin resoneer, maar die groot vraag vanoggend is jy op sy toon? Is jy op sy toonhoogte op die korrekte noot? Of is ons eintlik op ons eie dingetjie en wysie en toonhoogte besig. Onthou, alle instrumente moet gereeld ingestem word, of ons 'n klavier of 'n gitaar of 'n cello is. Ek en jy moet ingestem word as gelowiges. En hoe word ons ingestem? Deur gereeld sy woord en sy stem te hoor, deur met sy Bybel tyd te spandeer om stilte rondom ons te hê dat ons sy stem kan hoor deur te luister vir sy Heilige Gees wat miskien deur 'n vriend kan spreek wat ons vermaan 'n eggenoot se voorstel oor hoe ons nader aan die Here kan kom te luister na die prediking online of by die kerk of die boodskap wat ons van mekaar bring in ons klein groepe of ondersteuningsgroepe sodat ek en jy kan sê ek is 'n hoorgetuie Ek is op toon. Ek resoneer met die waarheid van Christus Jesus. En dan is daar ook baie van ons wat in sekere fases en dele van ons lewens voel soos 'n simfonieorkes wat voor die konsert besig is om die instrumente in te stem en dit net 'n warboel van klanke is, 'n kakofonie van klanke is en geluide wat deurmekaar speel. En daarom is daar ook vir Ons in daardie tye vir elkeen wat so voel vergonde goeie nuus en ek wil jou uitnooi en jou oproep om nou te luister want die kwantumfisika wil vir ons iets sê hieroor so spits jou ore en luister gerus na dit wat ek hoor wanneer ons so voel wanneer daar resonansie is is daar energie wat ontplof en dan moet iets ingee Ek en jy weet, dit is nie Jesus Christus wat ingee nie. Nee. Want jy lê sien vriende, die swakker instrumense vibrasie word getransformeer deur die sterker vibrasie en sterker golflente. So wanneer ek en jy instem om God se stem en woord te hoor, dan word ons ingestem om 'n nuwe mens in Christus te wees. Dan word ons golflente en vibrasie ingepas en gaan simuleer met dit wat Christus vir ons gee en bring. En dit is die lied van die opstanding, die musiek van opstanding en die ewige lewe en verlossing wat hy vir jou en my as sy kinders bring en gee. Ek sluit viroggend af en ek is seker dit is musiek in jou ore met 'n klein verhaaltjie wat ek 'n hoorgetuie van was. En wat ek ver oggend vir jou wil oordra en nog steeds by my resoneer en ek hoop dit kan by jou ook dan aanklank vind. Dis 'n verhaaltjie oor 'n papakoeie, 'n mamma, 'n papakudu en 'n mammakudu en dan drie klein kudootjies. En die klein kudootjies wat nooit wou luister noodwendig vir papakudu en mammakudu nie. En op 'n dag moes pappa en mamma gaan inkopies doen en het hulle gesê kinders, speel asseblief net in hierdie deeltjie van die bos. Moenie na die leeuetjies toe gaan nie. Ons weet julle speel partykeer lekker met hulle, maar bly hier want as groot leeu julle gaan kry, dan gaan hy julle opeet. En so is pappa Kudu en mamma Kudu dan natuurlik ook dorp toe. En net die klein kroetjies net begin speel en toe raak hulle verveeld. Hy sê die een klein kroetjie, "Kom ons gaan speel met die leeuetjies. Ons speel altyd so lekker saam met hulle." En so het hulle gegaan en vir klein leeuetjies gekry en begin speel tot groot leeu daar aangekom het. En so het hy gekyk hoe hulle speel en gedink net om hulle les te leer gaan hy hulle opeet. Hy het hulle gevang en opgeëet en die ore oorgelaat, alleen gelaat. Dit nie geëet nie. Toe Papa Kudu en Mama Kudu terugkom van die dorp af, het Groot Leonale toe gegaan en gesê: "Ek het julle drie kinders gevang en ek het hierdie ore gelos sodat julle hulle kon uitken." En so het Mama Kudu hom gekyk en geantwoord: "Hierdie kan nie my kinders wees nie, want my kinders het nie ore nie wie ore het moet luister na dit wat die gees van god vir die gemeente sê as jy hoor dan moet jy antwoord hier is ek Here ek luister ek stem in ek stem my lewe by u in sodat ek met u boodskap u waarheid u liefde kan resoneer gee my die krag om 'n hoorgetuie te wees tot eer en verheerliking van u naam. Amen. Kom ons bid saam. Here God, dankie dat ons u woord kan hoor. Dankie dat u stem spreek deur u die woord. Deur my huwelik, deur my gesin, deur vriende en familie Dankie dat u tot my spreek, Here, deur u die natuur. U ken elkeen van ons se lewe en omstandighede, en ons wil ver oggend vir u vra, o Heilige Gees, maak dit gereeld wanneer ons dit veral die nodigste het, stil in en om ons. Dryf die geraas uit. En kom u in en spreek tot ons. Want Here, ons antwoord vanoggend is Hier is ek. Ek luister. U die dienaar en u die dienskneg en u die diensmaagd is bereid, Here, om te doen wat u vra. Here, wanneer u ons op u naam roep, dan is ons antwoord om u te loof en te prys. Wanneer ons in ons medemens u nood raak sien, help ons om dan op te tree en te antwoord, Here te horend te luister en te doen soos u vra van ons. Help ons Here om elke dag, elke oomblik u leiding te volg, u woord te ken en u deel van ons lewens te maak. Ons bid veraloggend vir elke klein klein kind, tienerkind, volwassene wat hulle lewens voel asof daar 'n warwel van omstandighede en klanke is. Hallo wat u stem nog nie kenie wat So Samuel u stem nie geken het nie. En ons wil bid en vra Here, wil u tot hulle spreek dat hulle u stem sal herken, dat hulle sal kan antwoord en dat ons ook en hulle sal kan luister na u woord en opdrag. Dankie dat ons alles na u toe kan bring. Dat soos Jesaja 43 dit sê, u oor vir ons oop is dat u vir ons luister en dat u ore nie vir ons doof is nie. Here help dat ons elkeen ons stem na u toe sal bring en dat ons in dieselfde frekwensie op die regte toonhoogte sal wees, sal leef en dat ons u naam sal verheerlik. Dat daai heling en vertroosting binne ons sal plaasvind, Here. Omdat ons met u liefde resoneer. Om Here dat u vibrasies ons vibrasies is en dat die lied van ons lewens 'n lofprysing sal wees van u Almag, die verlossing en u redding. Ons bid dit nie omdat ons dit verdien nie, maar omdat ons seker is van u waarheid, u stem en u liefde. In Jesus Christus ons Here se naam bid ons dit alleen. Amen. Baie dankie dat elkeen van julle vanoggend die tyd geneem het om te hoor en te luister na die stem van God, dat dit wat die woord van God vir ons te sê het en dat dit tot ons kon spreek. En ek wil jou vanoggend aanmoedig antwoord, antwoord die Here deur te sê hier is ek. Antwoord sy opdrag om te sê u dienaar luister henne werk sy boodskap, sy evangelie, sy goeie nuus van liefde en verlossing te gaan deel tot in die uithoeke van die wêreld. Ontvang dan nou die seën van die Here en gaan in vrede. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met jul alkeen wees en bly. Amen. 'n Baie geseënde Sondag en dag vir elkeen van julle en mag jy die Here se stem hoor en sy leiding verseker van wees elke dag ook in jou lewe tot volgende keer totiens